Goeienaand en welkom by my inligtingssessie. Ek is gevra en weet asseblief die van julle wat vir my versoeke stuur oor spesifieke video's wat ek moet maak. Ek skryf alles neer en ek het 'n lys waar volgens ek werk. So as daar enigiets spesifiek waaroor julle wil hê ek moet 'n video maak, stuur dit vir my, ek skryf dit op die lys. As dit 'n redelike maklike onderwerp is, dan maak ek redelik vinnige video daaroor, maar met party goedjies, moet ek net seker maak van my feite en sulke goeder. So, iemand het vir my gevra om 'n bietjie te praat oor narsiste en hoe om te identifiseer as jy in 'n narsistiese verhouding betrokke is, wat moet jy doen, hoe om te doen, wat ook al. So, ek gaan dit moet doen in 'n paar verskillende video's, want dit is 'n redelike komplekse onderwerp. Let asseblief, ek is nie 'n sielkundige nie, so as ek enige van my feite verkeerd het, vergewe tog vir my, ek kan net vir julle vertel wat die Universiteit van Google vir my geleer het, en die rede hoekom ek baie kennis het van narciste, ek was in 'n verhouding met 'n narcist, hierdie persoon was nie gediagnoseer as 'n narcist nie, ek weet nie, word narciste gediagnoseer nie, want 'n narcist gaan nooit erken as 'n narcist nie, so ek denk nie hulle sal toelaat dat iemand hulle diagnoseer nie, I don't know. Can't tell you. Maar, so wat gebeur het, ek was in a, ek wil nie te veel in het ingaan nie, want partij mense ken hom, en partij mense, en ek persoonlik hou verskrikkelijk baie van sy sister, sy is 'n ongelooflike wonderlike vrou. So wat gebeur het, ek was in 'n verhouding met 'n persoon gewees, voor ek Vietnam toe gegaan het, en dit was a baie toxic verhouding. En ek het naderhand, jy weet jy, wat hulle aan jou doen is, hulle laat jou die hele tyd dink die fout lê by jou, nee? So jy begin naderhand van jou kop af gaan, want jy voel, ek is mal, soos wat gaan met my aan? Ek is mal, jy voel naderhand soos jou wiele is die hele tyd aan die draai en jy dink soos, wat alles fout met my? Dit voel letterlik, asof jy bezig is om jou kop te verloor. En skielik, en ek glo absoluut, this was God's divine intervention, op my YouTube feed, jy weet, YouTube gee mos nou vir jou voorstelle van video's, wat hulle dink jy sal geniet. Nou, ek het nog nooit eers enige iets in die omgewing van hierdie onderwerp gesearch, dat YouTube nou kon dink, hierdie sal nou vir my interessante onderwerp wees nie. Maar die video's naam was, How to know if you're in a narcissistic abusive relationship. Ek het nooit eers geweet, wat is 'n narcis nie. En ek kyk toe hierdie video, eintlik net uit verveeldheid uit. Ek het nie eers gedink op daai stadium hierdie man is moontlik 'n narcis nie, because I didn't know what that is. Ek het net gedink hy's masse vol van homself en verbally quite abusive. En toe ek hierdie video kyk, toe is dit letterlik asof hulle my verhouding beskryf. En toe ek begin verskriklik baie navorsing doen hieroor. En die navorsing wat ek gedoen het, het eintlik gemaak dat ek eventually toe uit dit uitgestap het. Ek was 'n idioot, ek het probeer om eers die vriendskap ding te doen, wat obviously absoluut nie gewerk het nie, want hierdie persoon, of hy of sy nou in 'n vriendskap of 'n verhouding met jou is, uit mekaar trek, gaan hulle jou uit mekaar trek. Hulle gaan nie ophou, net omdat jy die verhouding nou geëindig het en gedink het, maar kom ons wees vriende, ons kan die vriendskap ding doen. En ek hoor dit weet, want ek het al voorheen 'n verhouding gehad, wat ek gedink het, ek kan vriende bly met die persoon na die tyd. It never works, people. It never does. Ok, so, 'n narcis is basies. Dit is iemand met 'n baie opgeblaaste sin vir belangrikheid. So, wanneer jy so 'n persoon ontmoet, hoe hulle vir jou voorkom, is hulle kom vir jou voor as baie confident, en hulle kom vir jou voor, hulle kan actually baie charismaties wees, en hulle kom voor as baie ambisieus, soos go-getters. So, dit is die indruk wat jy in die begin van hulle kan kry. Jy dink hulle is cool, en hulle is confident, en jy weet, baie van die mense kan iemand wees wat jy nogals redelik bewonder en goeders aan die begin, wanneer jy hulle nie goed ken nie. Hulle het 'n baie diep behoefte vir aandag en vir belangrikheid. So, dit is vir hulle baie belangrik. Ja, ek begin dink, dalk is ek 'n narcis. Narciste hou is nie lief vir mense en hulle het nie empatie nie, so ek dink ek is nog okay. Ek het dalk bietjie traits, man, want ek is lief vir aandag. Lief vir aandag. Hoe kon dink julle is julle almal hier? Anyway, so, so baie groot behoefte vir aandag en belangrikheid en, hulle verhoudings hou nooit lank nie.
Kijk, ik denk ik is niet een narcist, nie, want mijn verhoudings, vooral mijn vriendschappen, hou jaren en jaren en jaren. Ik denk ik is oké. Oké, jullie, ik denk ik is oké. Die van jullie wat ook voor een oomblik gewonnen heeft, ons is oké. Ons is oké. Oké, so, hulle verhoudings hou gewoonlik nie baie lang nie, en hulle verhoudings is gewoonlik baie toksiek en ongezond. En een van die redes hiervoor is, een narcist is so lief vir homself, en hy het so groot sin vir self. Daar is nie rarig plek vir hierdie persoon om lief te wees vir 'n ander persoon, of 'n ander persoon sy liefde in te laat nie. Dit is tenminste wat ek glo. Vir 'n narcist om iemand te ontmoet wat liever vir hulle gaan wees as wat hulle vir hulle self is, ek meen, ek denk net nie rarig, dis moontlik nie. En ja, en dan 'n groot trait van 'n narcist is hulle kan nie regtig erken as hulle verkeerd is nie. En wanneer hulle wel erken hulle is verkeerd, is het gewoonlik net om iets te kry daaruit. So there's definitely self gain om hulle foute te erken en hulle het geen simpatie nie. Wel geen empathie nie, askies. Hulle het simpatie. Baie van hierdie mense is even betrokke in welsynswerk en daai goed, nê? So jy dink, "Ooh, he's a great man." Maar hulle doen hierdie goed vir om raak gesien te word, om by ander mense skyn te vang. So hulle het geen empatie nie. So hulle kry nie mense jammer nie en hulle voel ook nie sleg nie. In Engels sal jy nou sê they don't have remorse. Hulle voel nie sleg nie want hulle sien nie sommer dat hulle iets verkeerd doen nie. So hulle erken nie regtig hulle foute nie. So daai is die grootste, vir my persoonlik, die grootste teken wanneer jy weet hierdie persoon is 'n narcis, is wanneer hierdie persoon, jy kan ons agterkom as iemand nie regtig besef hoe verskriklik baie, as jy in 'n vriendskap is byvoorbeeld met so 'n persoon, hulle sal byvoorbeeld nooit regtig vreeslik belangstel in jou lewe of wat met jou aangaan nie, hulle sal net die hele tijd oor hulle praat. En hierdie is 'n teken in hierdie verhouding wat ek moes gesien het, want ons was obviously eers vriende gewees voor ons in 'n verhouding was. En ek het baie van hom gehou omdat hy so hard gejag het. Dit is vir my baie aantreklik, want mans hier deesdae, jy weet, hulle freaking chat a girl op Facebook op of sulke goed. Hulle werk nie meer vir wat hulle wil kry, en as hierdie girl bietjie moeilik is om te kry of sy's bietjie hard to get, en hulle sê next, ek's nie lus vir moeite nie. So ek het nie 'n verhouding gesoek op baie stadium en hy het regtig baie moeite gedoen om my te swoon en my te woo in sy web in en dit was vir my baie aantreklik geweest. Ek het baie daarvan gehou. Dis mos lekker om te voel iemand, it's nice to feel wanted, verstaan. Maar een van die grootste rooi ligte wat ek moes agtergekom het, maar wanneer jy mos nou verlief is, ek meen dis soos asof jy op auto-idiot pilot gaan, nê, soos daar's 'n knoppie in jou brein, wat idiot is, en idiot word geaktiveer, sodra jy verlief is, die rooi vlaas slaan vir jou blou in die gesig, maar jy sien niks, en jy maak mos verskonings vir die persoon, so, een van die grootste rooi vla, wat ek eintlik vroeg in die verhouding moes gesien het, was die feit, dat ons nooit oor my gepraat het nie, en ek meen, jylle weet, ek like het om oor myself te praat, maar hy het nooit, en ek, vooral in 'n verhouding, is ek geneig om te kyk, soos hoe baie stel jy belang om uit te vra, so ons het baie gepraat oor hom, maar sy lewe was ook baie vol en interessant, so ek meen, dit was nie noodwendig vir my sleg om oor hom te praat nie, want dit wat hy gedoen het, en dit wie hy was, en goed, het ek op daai stadium baie bewonder. En ek het nie besef nie, hy het nooit eers vir my gevra wat doen ek vir 'n lewe nie. Ek dink ons was 'n maand saam, en hy sê toe vir my, vandag toe vra 'n kollega vir my wat jy doen, en toe besef ek het jou nog nooit gevra nie. En dis die eerste keer toe ek het ook klik, jy het nog nooit gevra wat ek doen nie. Ja, so ek meen, nooit oor my gepraat nie, altyd net oor hom, oor sy accomplishment, en almal het hom altyd geïrriteer. Hy het nooit enigiets goed gesê van enigiemand anders nie. Hy was baie skynheilig, voor die mense is hy lieflik, mooi, oulik, goed, achter hulle rug het hy niks goed oor hulle te sê nie, en hy praat baie lelik van mense, dis altyd, ek het altyd al gevoel, en ek het een keer vir hom gesê ook, en hy was baie kwaad vir my, toe sê ek vir hom, jy is nie perfect nie, so om mense so hard te oordeel, is nie reg nie, because everyone has their mistakes, and everyone has flaws, en toe sê ek vir hom, en dit maak my eintlik bekommerd, want as jy so van hierdie mense by my praat jy van my ook soos is by jou ouers of enigiets soos dit, want sy ouers was nie baie nice met my.
So toe het ek op een stadium gedink, soos dalk sê hy vir hulle goedjies of iets. Maar ek weet nie, miskien was hulle net ook narciste, who knows, I don't know, maar in geval. Ja, en dan, een van hulle kenmerke is, hulle noem het antagonisme. Antagonisme, ek hoop ek spreek het reg uit. So wat dit beteken, is dat hierdie persoon is baie weerstandig. Met ander woorde, wanneer jy vir hulle kritiek gee, dan stoot hulle terug en hulle stoot baie hard terug. Want hulle is nie bereid om te glo dat daar iets fout is met hulle nie. En alles is verkeerd. So wat hulle doen, sodra jy kritiek gee en jy sal sê, en jy kan konstruktief wees en jy kan kom met soveel, met uit die plek van soveel liefde uit wanneer jy vir hulle praat. So jy sal sê net maar sê, weet jy wat, ek kom achter, jy stofsuig nooit jou kar nie. En hulle sal baie kwaad raak en baie weerstandig word, en wat hulle dan doen, hulle deflect dadelijk. Ja, maar jy was nooit jou kar nie. En dan begin hulle al die slegte eienskappe wat jy het in jou gezicht gooi. En dan is jy so omkant gevang, dat die persoon skielik al die snaakse goed opbring, dat jy heeltemal van die onderwerp afskui waar jy begin het. Hulle is baie, baie goed met deflecting. Sorry, die Afrikaanse woorde wil nie vir my kom nie. Ok, so, ja, hulle sal altyd fout soek en hulle kan nie hulle eie emoties beheer nie. So, hulle kom nie eers achter hoe kritiseer hulle ander mense nie. En ek meen, baie van hierdie mense is committed kerkgangers. Op 'n Sondag sit hulle in die kerk, die gesiggie is vroom en prachtig, hulle lyk skaamkuis en onskuldig, die dominee hou van hulle, en hulle sal ook baie dan praat en vir jou bybelversies stuur en al soeke goed, en baie keer lees jy hierdie bybelversies en dan dink jy, my mens, jy moet miskien 'n bietjie toepas die goedertjies wat jy vir my aanstuur, dit sal fantasties wees. So, omdat hulle so obsessief is met hoe fantasties hulle is, kom hulle nie achter wanneer hulle nie fantasties is nie. Hulle doen nie. Kritiek is vir hulle is glad nie vir hulle constructief nie, kritiek is vir hulle 'n aanvalling, en jy is verkeerd. So wanneer jy vir hulle kritiek gee, hulle sien dit as 'n aanval, en hulle sien jou as verkeerd. Daar is nie manier dat hierdie goed wat jy oor my sê, die waarheid is nie, ek is fantasties en perfect en wonderlik en great. Jy gaan vir my niks anders vertel nie. Ok, hulle kan ook nie gesonde, hulle kan ook nie gesonde verhoudings handhaaf nie, en hulle kan letterlik nie hulle self help nie. Dit is hoe hulle is, dit is 'n karakter eienskap. Hulle sal nie verander nie, want hulle is nie bereid om te sien waar die fout lê nie. So jy gaan nie so 'n persoon verander nie, en dit is wat baie van ons dink is, ja, maar die persoon sal werk aan hulle self en wat ook al. Hulle is ook fantastiese, fantastiese manipuleerders. So, partykeer sê hulle jammer, maar, hulle sal nie sommer jammer sê nie, maar vir alles jy soos in 'n verhouding is met so'n persoon, hulle sal miskien nou agterkom, okay, jy het hulle nou kort gevat of soeits, which they hate, maar dan sal hulle bietjie nicer met jou wees, of bietjie nice goedjies doen vir jou, net om jou weer bietjie mak te maak, en jou bietjie in te trek. En sodra hulle jou weer ingekatrol kry, dan gooi hulle jou weer vir die haaie. En dan wanneer die haaie jou half kapoenk ge-freaking kou het, dan katrol hulle jou weer in. Dis okay, troosie, woontjies, ek is vir jou lief, alles is okay, en dan as jy dink, dit gaan goed, dan freaking moer hulle jou weer in die see vir die haaie, en haai freaking is honger, en haai kou vir jou. En dit is 'n patroon wat jou verhouding, of jou vriendskap met so'n persoon, die heel tyd gaan volg. Hulle gaan partykeer baie great wees, en dan gaan hulle baie aaklig wees, enige verhouding het, obviously, baie great en baie aaklige oomblikke, maar met hierdie persoon gaan jy sien, hulle sê nie jammer nie, die fout lê altyd by jou, jy is mal, jy het sielkundige probleme, jy het nodig om 'n sielkundige te gaan sien, jy is delusional, jy weet, en jy begin dit glo, want as iemand, as jy jou kind groot maak, en elke dag vir jou kind sê, jy is beautiful, gaan jou kind dit glo, en jou kind gaan groot word, heel moontlik, met baie goeie selfbeeld van hulle self, want hulle het groot geword deur elke dag te hoor, hulle is beautiful. Maar as jy jou kind groot maak, en elke dag vir jou kind sê, jy is lelik, jou kind gaan nie goeie selfbeeld heen nie, want jou kind gaan dit glo. Ok, so as hierdie persoon die hele tyd
jy weet, jou gooi met vuur en vir jou sê, jy is so en jy is so en jy is so, jy begin nader aan te dink, daar is fout met jou. En vooral ek, wanneer iemand my kritiseer of my kritiek gee, ek probeer altyd dink hoeveel waarheid is daarin en ek probeer altyd self ondersoek instel en hoe kan ek verander en hoe kan ek beter wees. So ek het in daai verhouding spesifiek myself gevind en 'n vriendskap ook wat ek gehad het, 'n klein rukkie terug, het ek myself die hele tyd gevind, myself die hele tyd bevraagteken. Soos, is ek actually ooit 'n goeie mens? En daai persoon laat jou konstant voel dat jy minder werd is as wat jy is. En dan wat jy doen, sonder dat jy besef jy doen dit, jy is konstant besig om te werk vir hulle aanvaarding, want jy soek dit. Want jy weet, jy is nie aaklig nie, so jy wil graag hê hulle moet dit sien en hulle moet dit glo, maar hulle gaan nie, want hulle is eintlik net nie lief vir hulle self nie, so hulle kan nie lief wees vir enigiemand anders, of hulle is te lief vir hulle self, stel het so. Kyk, dan, hulle is baie obsessief oor perfectie, alles moet perfect wees, ek wil perfecte loopbaan hee, ek wil die perfecte verhouding hee, ek wil die perfecte look hee, en hulle sal dit fake, hulle sal lieg oor hulle omstandighede, om jou te laat glo dat alles wat hulle het en alles wat hulle doen, perfect is. So, want vir hulle is status, is 'n baie, baie groot ding. Mense moet dink, hulle het hierdie fantastiese lewe en mense moet hulle wil wees. They need, hulle sal byvoorbeeld nie vir jou noodwendig vertel dat daar slegte oomblikke by die werk is nie, want hulle wil jy moet dink, ek het hierdie kruit loopbaan en ek suksesvol. Hulle sal nie met die girl wil uitgaan as jy nie make-up on het nie, want ek wil jy mense met jaloers wees, want ek hierdie beautiful girlfriend het en daai type van goed. Baie erg oor hierdie goeders. Okay, hulle glo ook, hulle is absoluut uniek en spesiaal en hulle wil net met hierdie type mense assosieer. So, hulle assosieer nie met onderlangse gespuis nie. Hulle wil net met die cool groepie maatjies wees, dit is al. Hulle wil die beste kar ry. Hierdie persoon met wie ek byvoorbeeld in 'n verhouding was, en hy is nou my enigste frame of reference en daarom gebruik ek om, hy kry obviously baie sulke mense en ek was al vriende met hierdie type mense. So, hierdie persoon het nie 'n kar gehad nie, byvoorbeeld. Sy pa het, hy was 33 jaar oud, maar sy pa het om meeste van die tyd gevat waar hy wil wees, want sy pa het 'n baie nice kar gery, en sy pa wou byvoorbeeld nie vir hom die kar gee om self werk toe en goed te ry nie, want sy pa die kar nodig hierdie dag, jy weet daai tipe van vibe. Toe sê ek een keer vir hom, hoekom koop jy nie net 'n klein karretjie, laat jy iets het nie, laat jy bietjie meer onafhanklik kan wees. Jy weet, hoekom koop jy nie soos 'n koop 'n Kia Picantoutjie of 'n ou wat is hierdie klein bakkietjies, 'n Datsun of wat? Datsun bakkietjie. Soos hoekom koop jy nie net vir jou 'n klein goedkoop tweedehandse karretjie? Net laat jy daai onafhanklikheid het en nie meer deel tyd jou pa hoef te vra om jou flip en oral heen te vat nie. Ek meen jy kan bestuur, jy het 'n lisensie. En toe sê hy as hy soek 'n Hilux bakkie. En as hy nie dit kan bekostig nie, sal hy eerder niks hê nie. En dit het gegaan daaroor dat hy wil nie hê mense moet dink hy ry 'n goedkoop stupid klein poef karretjie nie. En jy weet, sy klere, sy skoene, sy alles was altyd baie beautiful en perfect en name brands en jy weet, daai tipe van goed, dit was verskriklik belangrik, en dit het ek ook aan die begin gesien as 'n beautiful ding, want hy so netjies op homself, jy weet. So, dis 'n baie groot ding oor status, en hulle is baie particular oor die mense met wie hulle assosieer, jy weet. My vriendin het nog vir my gesê, sy is so verbaas, dat hy vir my kom kuier by my huis in Wilgehof, want ek bly in Wilgehof in Bloemfontein, die van julle wat Bloem ken Wilgehof, so Wilgehof, het is nie 'n slegte area nie, maar dit was die ou spoorweg area gewees, en daar is baie van hierdie huisies wat soos twee is aan mekaar byvoorbeeld, en dit was vroeër jare een baie arm area, die rede hoekom ek in Wilgehof gekoop het is, omdat Wilgehof se eiendoms besig om baie vinnig baie op te gaan, want hulle upgrade die area, het is naby al die goeie skole, en dit is baie bekostigbaar om daar te koop. Maar ek meen, dit is nou nie een Heuvelsig of een Woodlands nie, verstaan. En hierdie ou het by sy ouers gebly op 'n plaas in een van die beste areas van Bloemfontein. So,
Toe het my vriendin een keer gesê, want sy het hom geken voor ons by mekaar was, en toe sê sy vir my, ek kan nie glo dat hy by jou huis kom kuier en wil golf nie. En ek het gedink sy is mal, ek het nie gedink hy is so snop nie. Ek het eers later besef, hoe. Maar ek dink die feit, miskien as ek 'n ou huisiekie gehuur het daar, dan sal hy dalk bietjie skamer gekry het vir my, maar ek dink die feit dat ek daai huis gekoop het en ek is, jy weet, ek is 'n single girl wat my eie huis gekoop het. Ek dink dit het dalk vir hom bietjie bewondering gegee en dan het ek gehelp met die status situasie, verstaan? OK, en dan hulle het 'n behoefte vir oormaat erkenning en aandag en bewondering. En dit het ek gesien met 'n vriendin wat ek gehad het wat ek vermoed 'n narcis was. Jy kan 100 keer vir haar reassure van ietsie. So sê, ek voel sleg, want ek het nie nodig vir jou koeldrank gebring nie, of so iets. En jy sê, nee man, moet glad nie sleg voel nie, ek probeer in elk geval nou op om koeldrank te drink, want ek wil diet, en moet nie, don't sweat it. Maar hulle sal aantop oor daai een spesifieke ding, alhoewel jy gesê dit maak nie saak nie, en dan sal hulle sê, jy weet, soos jy is ondankbaar, of so iets, want hulle het vir jou ander goed gegee, maar hulle voel nie, jy wou koeldrank gehad, of so iets. Dit is 'n baie stupid voorbeeld, maar dis iemand, they don't let go of something. Hulle sal aanhou torring in een donorse dingetjie, en jy sal een keer, you will do them wrong one time, en hulle sal dit vir ewig teen jou hou. Hulle is very, very, very big grudge-bearing people. En hulle sal voor jou sê, ja, nee, dit is cool, ek vergewe jou. Maar die eerste keer wat jy weer woorde het met daai persoon, gaan hulle daai ou koei, hulle gaf hom aan daai sloot uit genaal, tou om die horings gooi, en hulle gaf hom trek aan daai modder uit. En dan gaan hulle vir hom melk. So, ou koeie uit die slotedal is absoluut 'n ding waarmee hulle fantasties is. OK, hulle is baie selfgeregtig. In Engels noem ons dit entitled, very entitled. Hulle verdien status, hulle verdien sukses, hulle verdien dit, want hulle is, jy weet, the almighty. Hulle glorify letterlik hulle self constant. OK, en dan, hulle het baie uitbuitende gedrag, so hulle sal jou constant uitbuit ook. Excuse toch, maar hulle sal min of niks gee nie. So, hulle sal, en hulle sal het ook nie besef nie. So, een van die goed in my verhouding waar ons een keer beklei het, is, hy het nooit betaal vir niks nie. Ons eerste date het hy betaal, en dit was ook maar die eerste en laaste keer. En, as jy by my kom kuier, en ek nooi jou, tensy ek nou bring en braai, nee, maar as jy my boyfriend is, of wat ook al, en jy kom kuier by my, ek meen, ek gaan nie vir jou sê, bring enig iets saam nie, as het my bring en braai, is my vriende bring hulle dop en chop, maar ek gaan vir jou vleis en goedkoop, en is by my huis, en as ons iets by jou huis doen, verwag ek het jy daar goed vir my met supply, want ek is jou flossie, ek is die flus, jy moet vir my sorg, so, hulle gee baie min, fisies en emotioneel, so, ons was genooi vir braai by vriende van hom, die vriende wat my ontmoet. En dit was redelik vroeg in die verhouding. En ek meen, julle, ek is 'n cheapskate. Ek is 'n goedkoop meisie. En ons het gaan wyn koop. En hy het nie eers aangebied om vir my R30 bottel wyn te betaal nie. En ek het geweet, ek meen, voor ons enigszins in 'n verhouding ingegaan het hy vir my gesê, ek kry nie die grootste salaris nie, dit en dat, wat. Hy het 'n hele paar issues gehad wat ek nie wil noem nie, want die mense wat my nie ken, nie sal dan dadelijk weet, moontlik wie hy is. Want hy is redelijk wel bekend in die Vrystaat. So, hy het nie eens aangebied om vir my R30 bottel wijn te betaal nie. En dit het my afgesit, maar toe denk ek, jy weet, dalk is hy 'n man, mans dink nie dalk aan hierdie goed nie, whatever, en ek het dit gelos. Maar toe was dit al 'n konstante ding. Jy weet, ek sal altyd daar gaan kuier, en ek sal, jy weet, stop by, daar was 'n Woolworths na by hulle huis, so ek sal stop by Woolies, en ek sal 'n paar goedertjies kry, en sê goed, en ek verwag nie dat jy moet aanbied, om, jy weet, vir my geld of iets te gee of iets nie, maar ek verwag dat jy moet aanbied. Ek doen. So dit het vir my gevoel, soos ek is altyd die een wat alles betaal, wat alles gee, en alles soeke goed, en 'n R30 flippin' bottle wijn. I mean, rarig. En toe ek dit een dag vir hom sê, ons het woorde gehad oor een of ander iets, en ek sê toe vir hom, jy weet, jy judge my altyd so hard oor alles wat ek verkeerd doen, toe sê ek, maar ek moet altyd vir alles betaal, en ek is moeg daarvoor, soos
hoe in jou kop is dit vir jou regverdig? En ek bly die hele tyd stil daaroor, maar ek gaan met jou eerlik wees, dit pla my, dat jy nooit eers aanbied nie. Toe sy heeltemal verontwaardig, en toe sê ek vir hom, toe ons by jou vriende gaan, toe sê ek, het ek al ooit vir jou gevra om enig iets saam te bring na my huis toe, hy sal maar sy eie vleis en goed bring, maar ek vra nooit, hy moet nie. Ek sal vir al sorg, ek sal vir hom sê, wat wil jy drink, ek gaan vir jou koeldrank kry, whatever. Toe sê ek maar, jy weet, as ek na jou toe kom, dan jou ma maak nou kos en goed, maar ek meen, wat tel gee jy? En toe nou daar, toe nou sleg gevoel, en toe koop hy nou vir my serpie een dag. Maar ek het vir lank gehoor oor die serp wat vir my nou gekoop is, nee. En ek het die serp baie waardeer. Sy pa het een keer, ek het baie goed gedoen vir hulle, hy is in een sportspan en ek het baie gehelp met bemarking en daai goed vir sy sportspan en sy pa het toe vir hom gesê een keer om vir my bos rose te koop en 'n bottel champagne en ek dink actually sy pa het fisies die goed gaan koop en vir hom gegee in sy handjies om vir my te gee en dit was vir my a heavy big deal alhoewel ek geweet het dit was nie sy idee of het van hom afgekom nie maar dit ek is mos nou verlief en stupid idiot is geactivate. So, ja, hulle glo ook ander benei hulle. Hulle glo allemaal wil soos hulle wees. Hulle glo mense wil wees wie hulle wees. Hulle is baie hoogmoedig, hulle is baie arrogant, en dit is ook maar weer die ding van aan die begin, denk jy, dit is ambitieus, en dit is goeie selfvertrouwe, en jy sal hulle bewonder aan die begin, en naderhand kom jy achter, jy sien, maar dit is nie eindelijk nie, dit is eindelijk, jy weet, dit is eindelijk baie arrogantie. En dan, hulle is baie confident, en dis waar het inkom. Hulle is nie skaam om iemand op 'n date te vra, of om vir 'n verhoging of 'n promosie te vra, en dit is hoekom dit skep die wanindruk dat hierdie persoon is ambisieus en doelgerig, maar hulle is eintlik net freaking full of it. Kyk, so hulle ware klere begin dan gewoonlik eers 'n bietjie later wys, want aan die begin besef jy nie regtig nie, daar sal tekens wees, maar mense is geneig om dit te ignoreer, veral as jy die type persoonlikheid het wat altyd die beste en mooiste in mense wil glo, so jy wil die mooi eienskappe raak sien en daai goed. En dan, hulle het 'n buitengewone hoë selfbeeld, hulle is baie keer patologiese leenaars, baie keer. En hulle sal stories vergroot om hulle self te laat beter lyk. So die persoon met wie ek vriende was hier byvoorbeeld. Sy sal byvoorbeeld goeders gedoen het soos... en ek dink actually sy glo die goed wat sy vir mense vertel. Maar sy sal byvoorbeeld sê dat, jy weet, sy is tweede in charge as haar prinses en allemaal nie daar is nie, dan sy is soos second in charge, en die mense veraf God daar omtrent, soos wat sy te kere gaan, en goed, en dalk is het so, I mean, I would never know, maar ja, hulle blaas hulle levens verskriklik baie op, so hulle gaan nie noodwendig sê, en dan is sy het gereconnect bijvoorbeeld met 'n ou skoolvriend op Facebook, en toe sê sy vir my, ek het die pap so dik aangemaak, ek het vir gesê, ek is gekwalificeerde juffrou, en ek weet nie wat sy krap, het sy als vir die vrou gesê, en sy goed is nie, dan sê ek sê, hoekom? Wat maak het nou saak? Of jy nou gekwalificeerd is of nie, die feit is, jy werk basis as 'n live-in teacher, so ek meen, hoekom is dit nie goed genoeg nie? So ek glo absoluut dat hierdie mense hulle self glo. Ek glo absoluut dat hulle doen. En hulle sal jou ook baie kritiseer vir goed waarvoor hulle 250 keer meer en erger skuldig is. Okay. Hulle is geneig om gou verveeld te raak. So iets bly net vir 'n rukkie lekker. Ek geniet hierdie vriendskap nou, maar ek is nou 'n bietjie oor dit, so ek gaan nou begin drol met jou raak. Hierdie verhouding is nou 'n bietjie lekker, maar ek is nou 'n bietjie oor dit, so ja, miskien werk dit nou nie meer uit nie of wat ook al. En hulle is emosioneel baie onbeskikbaar en dit is hoekom hulle nie omdat die rede hoekom hulle emosioneel onbeskikbaar is omdat hulle dit nie die vermoë om te empatiseer nie. Hulle het regtig, hulle kan dit nie doen nie. Hulle voel nie sleg vir mense nie. Hulle sal 10-10-1, eintlik as jy deur 'n slegte tyd gaan, sal hulle 10-10-1 vir hulself sê jy verdien het. Jy weet, maar sy het mos nou die dag dit en dat gedoen, en sy verdien eintlik om daardeur te gaan. Ok, so, mense wil weet wat veroorsaak dit. Hoe word mense narciste? Dit is onbekend, daar is nie rarig studie of iets wat bewys dat hierdie is absoluut die rede hoe iemand in 'n narcis verander nie, of word nie, of jy weet, gene of wat ook al. Ek dink met enige
mental health disorder is gene betrokke. Ek glo dit. Ek dink gene is pretty much betrokke met alles in ons lewens. Partykeer is hierdie mense te veel gepamper as kinders en partykeer het hulle baie groot verwerping ervaar. Narciste is ook meeste van die tyd mans. Obviously kom dit in die vorm van vrouwens ook. Narciste het soms die boobies, maar meeste van die tyd is hulle die mans. Wees verbaas. Kai, en soos ek ook gesê, dis nie altyd oor fame en fortune. Die party van hierdie mense is mense wat vreeslik baie gee vir die gemeenskap en dit gaan oor status. Dit gaan nie daaroor dat hulle gee omdat hulle die hart het om te wil gee en wil mooi goedjies doen nie. Dit gaan daaroor dat mense sien ek gee en mense bewonder my. So hulle kry daai smaakie van mense bewonder my omdat ek goeie goedjies gedoen het en ek het gegee en dan begin hulle dit meer doen en meer betrokke raak because this is helping me get status. Okay, dan, hulle speel baie vinnig die victim, arme ek, ek verdien nie om hierdeur te gaan nie, ek verdien nie dat mense my so moet behandel nie, wat het ek ooit gedoen, arme ek, hulle doen dit graag, hulle is baie keer introverte, hulle is nie lief vir groot groepe mense nie, die rede hoekom ek glo hulle is geneig om introverte te wees, is omdat as jy te veel vriende het, is jou kans groter dat mense deur jou gaan sien, en dit is hoekom hulle nie like om met te veel mense close te wees nie. Hulle is baie temperamenteel en hulle is baie sensitief, hulle vat gou offense, dit het ek genoem. Hulle voel hulle is beter as ander, dit het ek genoem. Hulle is nooit tevrede met hulle self nie, hulle sal nie noodwendig dit herken nie, maar hulle sal altyd nog beter wil doen. Hulle het 'n baie swak reaksie met kritiek, dit het ek genoem, en dan hulle nodig konstante erkenning. Hulle sal vis vir komplimente iets flip en verskriklik, en want hulle wil hê, jy moet die leuns oor hulle glo wat hulle oor hulle self glo. So ek gaan weer op 'n stadium 'n video maak, oor wat om te doen, hoe om te identificeer as jy in so'n verhouding is, wel, jy weet nou klaar hoe om te identificeer as jy in so'n verhouding is, as hierdie persoon enige van hierdie goed doen, maar ek sal ook noem van die goed wat hulle met jou doen in 'n verhouding, ek sal 'n video maak oor dit, en dan hoe jy ontsnap van dit, want ons as vooral vrouwens is geneig om te denk, ek gaan hom verander, het is okay, bring jou bagasie, ek gaan jou verander, nee Karen, jy gaan nie die man verander nie, okay, hy is 'n asshole, hy is so, dit is in hom ingebore, ingelê, soos 'n freaking perske, wat met suiker op 'n stoof gekook het vir 3 dae, okay, jy gaan nie vir hom verander nie, beweeg weg, laat jy gaan, skei weg, en dit is baie moeilik om so 'n persoon te los, want sodra jy jou limiet gehad het van genoeg is genoeg, dan begin hulle jou weer terugtrek. Nou doen ek weer ietsie naas, ek maak asof ek eindelijk 'n hart het, verstaan jy? So, as hulle gevoelens gehad het, sou hulle dalk omgegee, maar hulle het nie eindelijk gevoelens nie, hulle is net bang, oor wat gaan mense nou van my dink, as hierdie girl my los, of as hierdie persoon die vriendskap afbreek, wat gaan mense van my dink, dit gaan nie eindelijk daar oor, dat hulle 2 shits omgee oor jou nie, het gaan daar oor, wat gaan ander mense dink, en dan het hulle ook nou daai bietjie van 'n vrees van, wat gaan jy nou vir mense oor hulle sê, verstaan, wat gaan mense van hulle uitvind, en hoe gaan hulle hulle self beskerm, so hulle is dan baie proaktief, om jou eerste grond toe te vat, voor jy vir hulle onder 'n bus kan ingooi, gooi hulle vir jou onder 'n trok in, papie, so, ja, is die goeie mense nie, it is not good people, so daar is my story, hulle, be educated, persoonlikheidsversteuring kan nie behandel word nie, ja, daar is niks wat jy kan doen vir 'n narcis nie, 'n narcis, ongelukkig, gaan nie verander nie. Hulle gaan nie. So, dit help nie om te dink, hulle sal nie. Okay, how long were you in this relationship? 7 lange maande, dank vader, het was net 7 lange maande. Maar, ja, en ek het nie baie verhoudings al in my lewe gehad nie, omdat ek glo, wel, ek het altyd geglo, as ek in 'n verhouding ingaan, dan moet dit iemand wees, wat ek sien as 'n potentiële lewensmaat, anders gaan ek nie my tyd mors nie. Ek het al crushes gehad op baie mense, maar dan denk ek net, hierdie is nie 'n persoon wat ek myself sien, my lewe mee spandeer nie, so ek sal nooit iets pursue nie. En, ja, so, groot foutjie, groot foutjie. So my vorige verhoudings was,
Eerste ernstige verhouding was 4 jaar. Tweede ernstige verhouding was 2,5 jaar. En dis eintlik al ernstige verhoudings wat ek gehad het. En ons het hier en daar 'n ou fling gehad en so, het ons allemaal nie man nie. Ons is ook maar net mens en ons raak ook maar net eensaam. Partykeer soek ons net 'n squeeze en bietjie aandag, né? En iemand wat vir jou sê jy is mooi en vir jou wyn skink. Maar jou vriende kan ook vir jou sê jy is mooi en jou vriende kan ook wyn skink en hulle sal 10-1 die wyn bring ook. So ja. At which point in the 7 months do you realize it's problematic? Ek het deeltyd tekens daarvan gesien, die rooi ligte was gereeld daar, maar ek het nie geweet wat is 'n narcis nie, so ek kon dit nie identifiseer as wat dit was nie. Ja, en baie uit dit was 'n baie lekker en goeie en mooi verhouding tot dit nie meer was nie. So, en sy ouers het dit ook verskriklik moeilik gemaak. Jo, sy ouers was gemeen. Sy ma was baie geheg aan hom, so sy ma wou hom half net vir haarself gehad het, en sy pa was half, sy pa het sommer een keer reg het vir my gesê, hy is te besig en is selfsugtig van hom om nou 'n meisie te hê, wat, en ek soos, jes broer, die man is 33, soos wanneer gaan jy dink, is hy dan nou reg om 'n meisie te hê? Jy weet, ek dink nie sy ouers is slegte mense nie, ek dink hulle wou maar net gehad het hy met iets van sy lewe doen, hulle het hom baie gedruk om, jy weet, iets goeds met sy lewe te doen en goeders, en ek dink hulle het eintlik net baie omgegee vir hom, en dalk het hulle maar geweet wat sy drol hy is en eintlik net my probeer beskerm, who knows. Maar baie van die goed wat hy my vertel het oor sy ouers, het ek ook later uitgevind, was ook nie waar nie. So hy het sy ouers in 'n baie swak lig gesit by my, en baie van die probleme in ons verhouding was volgens hom as gevolg van sy ouers vir die hele tyd inmeng, en ek het later by sy suster uitgevind, hierdie is nie waar nie. En ja, ek dink nie hy het ooit geweet dat ek en sy suster daai gesprek gehad het, maar ja, maar toe is ek in elk geval klaar op pad Vietnam toe. So wat sy suster eintlik net probeer doen het, ek dink sy het net probeer haar ouers se kant skoon maak met my, dat ek nie moet sleg dink van hulle nie. Ek dink dit was eintlik haar intensie met die gesprek. Ek dink nie sy het probeer noodwendig om onder die bus ingegooi het nie, maar ek dink sy sou eerder laat hy onder die bus ingegaan het as sy ouers. Oh, wijn is op my, Joa, maar die Heinkie kan maar swaar raak met die skink. Daar, sy Edward, ons kyk een bykie soets, ons drink een glasie wijn, graag. Ok, cool julle, ons sal weer op een stadium, ek gaan nou nie sê wanneer nie, want julle weet, mos nou die kop is los, en op die oomblikke is die kop vol allerhande goeders. Ek dink nie as meer een toor daar binnen nie, ek dink daar is een paar. Maar ek gaan een video maak oor narcistische verhoudings, wat moet jy doen? Die antwoord is eigenlijk baie eenvoudig, jy moet dit eindig en wegstap, maar ons sal bykie meer in detail ingaan daarover. Jy kry ook een paar ander persoonlikheidsversteurings, nee, absoluut, absoluut, jy kry baie verskillende goed, so hierdie waar ons spesifiek gepraat het, is maar net narcisme. Het jy al kennis gegee by jou prinses? Yes, Christa, kyk die video voor hierdie ene, daar vertel ek vir julle die nuus. Ok, julle moet 'n fantastiese aand hê, ek is vir julle lief, wees goed vir mekaar en die mense om julle. Tot ziens.